Toe ons kinders was het ons ouers ons geleer praat. En net toe ons mooi kon praat het, het hulle vir ons gesê bly stil. Uh moenie dit sê nie of moenie so praat nie. En ons het vinnig geleer wat is aanvaarbaar en wat is nie. En maar om dit baie keer in gesprekke en soos jy ouer word, as jy aangeval voel, wil jy jouself verdedig of jy wil jou mening lig of jy het iets te sê en glo my die meeste het te veel te sê en ons het twee ore gekry in een mond maar ons praat baie meer as wat ons luister en dis belangrik dat jy die, dat jy 'n bietjie net terug staan en hoor wat die woord van die Here sê nou in die skrif staan daar in Prediker 5 vers 1 wees nie haastig met jou mond nie En laat jou hart nie goue woord uitbring voor die aangesig van God nie, want hy is in die hemel en jy is hier op die aarde. Daarom moet jou woorde min wees. En ek dink die vertaling as jy mooi gaan kyk sal sê jou, jy moet jou woorde tel. Jy moet versigtig wees oor wat jy sê. In vers 5 sê, laat jy laat jou mond nie toe om op jou liggaam 'n sondeskuld te laai nie. Jy weet jy kan so maklik praat. Jy praat so sonder om te dink, sê goue mening, het gou ietsie te sê daaroor. Maar weet jy, Jesus self praat hieroor. Hy praat oor oor wat ons sê en en hoe ons dit sê en wat gaan gebeur. In Matteus 12:36 sê hy: "Maar ek sê vir julle dat vir elke eydele woord wat jy praat, gaan jy aan die oordeelsdag verantwoording doen. Jy gaan rekenskap gee." En dit is eintlik 'n skrikwekkende gedagte as jy daaraan dink. Hoe praat jy? Wat is jou stemtoon? Wat spreek jy uit? As jy dink dat wanneer die klank jou mond verlaat en daar 'n woord dit, dan is daar skeppingskrag. En jy maak 'n verskil. So vir alles wat jy sê, gaan jy rekenskap gee. En dit behoort ons laat te laat stil staan vir 'n oomblik en net te dink, jy, ek het ek het dit nie eers besef nie en dit gaan ook oor hoe ons dit sê en op watter manier ons dit oordra. So ek het 'n klompie goed raak geloop waar die skrif praat van wanneer jy moet stil bly. Wat is 'n wanneer is dit 'n goeie idee om stil te bly? Want Spreuke 21:23 sê wie oukal sy mond en sy en sy tong bewaar, hy hou homself uit die moeilikheid uit en gaan kyk 'n bietjie mooi die soos mens ouer word en wyser dan bly jy eerder stil en hou vrede is wat jy moeilikheid wil maak wil die meeste van ons maar hy, die die skrif sê jy moenie want in die volgende omstandighede moet jy tog asseblief nie praat nie wanneer jy warm onder die kraag word Wanneer jy regtig kwaad word, dan praat Spreuke 14 vers 17, bly bly tog liewer stil op daai oomblik. Wanneer jy nie al die feite het nie, sê die woord van die Here, moenie iets antwoord voor jy nie alles gehoor het nie. Wanneer jy nie die storie geverifieer het nie, wanneer jy nog nie seker is daarvan nie, dan raak dit baie maklik kwaadpraat wanneer jy weet 'n swakker broer of 'n suster gaan aanstoot neem aan dit wat jy gaan sê ek praat nie van die waarheid praat nie ek praat nie van wanneer jy 'n 'n werklike goeie mening het om te lig nie maar ons praat te maklik ons sê so vinnig en baie keer bring jou woorde jou in die skand of jy voel sleg daarna of of jy jy dit bring die verkeerde indruk dit stel hom miskien in a, op 'n manier wat jy nie werklik is nie of wat jy nie regtig is nie. Ehm um, en wanneer jy 'n klein en ek sê dit versigtig hoor vir my 'n leen is 'n leen. Daar is nie eintlik iets se klein of 'n wit leentjie nie. 'n Leen is 'n leen. Wanneer jy 'n leen wil pra, wil vertel of sê of jou self soort van wil toemaak dat jy nie moeilikheid kry nie. Of wanneer jy krities voel, pleit tog asseblief stil. Vra vir die Here. Vra vir die Here om tog net asseblief jou mond toe te druk. Jakobus skryf in 1:19, "My broers en my sissies, laat elke persoon vinnig wees om te hoor, baie stadig om te praat en stadig om kwaad te word." Daar was daar in my ouma se huis hierdie vreselike mooi prent en dit was in Holland geskryf en dit het gesê een sagte antwoord keer die grimigheid af verskoon my uh, my hollands is nie is nie enigsins bestaan nie enigsins nie dit staan in spreuke 15 dis so mooi 'n sagte antwoord keer die kwaad word af en wanneer jy kom met 'n mooi woord wanneer daar want wanneer jy aangeval voel, jy wil jouself verdedig en daar's daar's daar dit die vlamme begin al te trek. Wanneer jy met sagmoedigheid praat, dan maak dit die vlamme dood. Want Psalm 141 sê die Psalmis: "Here, sit 'n wag voor my mond. Ma, sit 'n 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 wag voor die deur van my lippe." Wat 'n pragtige skrif is nie om vir jou uit te druk dat die Here tog asseblief net jou mond partykeer moet toehou wanneer jy te vinnig is om iets te sê. Dan vra jy jouself ook die volgende af: Is dit wat jy gaan sê die waarheid? Is dit nodig? En word dit op 'n sagmoedige manier gesê. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons kan vra dat U ewig voor ons mond sit. Dat ons tog asseblief moet stilbly partykeer en uh, die meeste van die tye ek vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen.